Ons het nou die dag kombinasies van 5 gedoen, maar met plussomme. So vandag gaan ons kombinasies van 5 doen met minussomme. So ons het 5 minus 2, so ons teken ons 5 kolle. 1, 2, 3, 4, 5. En ons vat 2 weg. En onthou, ons vat van agter af weg. So 1, 2. Nou kan ons raak en tel hoeveel bly oor. 1, 2, 3. Dan skryf ons vir 3 hierso. So dit beteken 3 en 2 is maatjies wat saam 5 maak. Nou vou ons bladsy in die helfte en ons wil aan hierdie kant kyk of 2 en 3 regtig maatjies is van 5. So ons ruil die nommers aan hierdie kant om. So ons skryf 5. Nou in plaas van minus 2 skryf ons hierdie keer minus 3. Is gelyk aan. Nou teken ons ons 5. 1, 2, 3, 4, 5. En ons vat hierdie keer 3 weg. 1, 2, 3. So ons kan nou raak en tel hoeveel bly oor. 1, 2. So ons skryf vir 2 die kant. So hierdie kant sê dit ook vir ons 2 en 3 is maatjies van 5. Nou ek gaan nog sommer aan hierdie kant skryf en dan kan jy probeer om dit aan hierdie kant om te draai en self te doen.